You give life, you are love. You bring light to the darkness. You give hope, you restore every heart that is broken. And great are you, Lord. Oh, and great are you, Lord. Let's just sing it out. It's your breath in our lives, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lives, Lord, so we pour out our praise to you only. We pour out our praise, we pour out our love to you, Lord. Oh, you are worthy, no one like you. You give life, you are love. You bring light to the darkness. You give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. Oh, and great are you, Lord. You are worthy. Oh, and great are you, Lord. Oh, it's your breath in our lives, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lives, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, Lord, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lives, Lord, so we pour out our praise to you only. You deserve our worship and all our praise. Oh, you deserve it, Lord. All the earth will shout your praise. And all the earth will shout your praise, and our hearts will cry. These bones will sing. Great are you, Lord. All the earth will shout your praise. And all the earth will shout your praise, and our hearts will cry. These bones will sing. Oh, great are you, Lord. All the earth will shout your praise. All the earth will shout your praise, and our hearts will cry. These bones will sing. Great are you, Lord. It's your breath, Lord. It's your breath in our lungs, Lord, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, Lord, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, Lord, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, Lord, so we pour out our praise to you only. We love you, Lord. You deserve all our
these bones will sing, great are you, Lord. Sing it one more time. And all the earth will shout your praise, and our hearts will cry. These bones will sing, great are you, Lord. It's your breath, Lord. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, Lord. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, Lord. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. Father, there's no one like you. You deserve all our praise, all our worship. May our lives be a sacrifice unto you, Lord, as we live each day to honor you. You are worthy above all. Your spirit flows through us. You are great, you are mighty, you are victorious. No one like you. Great are you. You are great, you are great, you are marvelous. Your beauty is undescribable. Your grace is power by power. We worship you, Almighty God. Oh, God, glorious. It's all about you, it's all about you. This was yes, yeah, amen. Great. It's our first Dream Sunday in 2 years, and 2 years ago I had a very odd experience with our Dream Sunday. Ek het 'n ding gehad in my hart wat ek voel ek wou oor preek en die Here het gekom en dit heeltemal omgeswaai. En die van julle wat daar was, sal onthou my tema was maar God. Die van julle en ek het so half met die Here gestoei want dit was 'n swaar boodskap vir Droom Sondag. It was a heavy message. Maar God het aan Noag en sy gesin in die ark gedink. Dit het nie vir my ingepas met 2020 want dis visie en vorentoe en min het ons geweet wat vir ons voorlê. Maar God het beloof. Hy gaan na sy kinders kyk. En hy kyk nog steeds na ons. Amen. But today is our Dream Sunday. En droom is om vorentoe te kyk. 'n Droom is die ander kant van 'n nagmerrie. Okay. Ek weet baie van julle het die laaste paar jaar 'n nagmerrie beleef. Ek dink ons almal het op sekere tye we've experienced nightmares. But today is about looking forward about what God has planned for us. Die laaste 2 jaar, net om jou, just to bring you up to speed, die laaste 2 jaar, ons was in die onderdorp, toe ons in 'n winkel, daar by Pick n Pay, toe begin lockdown, hy sou net 3 weke lank wees, kan jy dit onthou? Okay. Toe trek ons uit die gebou uit, toe ons tot die Oktober, toe begin ons hier, en ons het begin gekoop aan die ander kant, in lockdown, kon ons dit reg kry, die Here is goed, en ons is al heuphoogte, so ons vorder. Amen. So if you want to go and look after the services, letterlik oor kan die pad. Daar's 'n gebou met so 'n logo op wat sê New Doc, so jy kan gaan kyk. Die Here het ons gedra en die Here is getrou ten spyte van 'n klomp dinge, bly hy steeds God. Amen.
Maar ek is so bly jy sê, en ek wil regtig vandag wil ek met jou iets deel uit my hart uit oor droom. En ek wil begin met hierdie. I want to start with this. The dream is free, the journey is not. Die droom is verniet, die reis is nie. Nou wie van julle, jy kan van jou hand opsteek nie, ek sal my hand opsteek namens ons almal. Wie van julle het al ligkastele gebou? As jy nie weet wat 'n ligkasteel is nie, kom vra vir my. You build something in your mind, it doesn't exist. Jy en dan gebeur dit nie. Hoekom gebeur dit nie? Want dit is 'n ligkasteel. You see, the dream is free, the journey is not. Jy het dalk baie drome in jou hart. As jy nie iets daaromtrent gaan doen nie, wil ek vir jou sê, gaan dit nie gebeur nie. You might have many things that you dreamt about. I'm on a personal level now, that you dream about. You want to become a pilot. Maar jy was nog nooit naby 'n vliegtuig nie. Jy het nog nie eens na een gaan kyk nie. You're not going to become a pilot, and I'm not a prophet of doom. That's the reality. The dream is free, the journey is not. En wanneer ons kyk na ons gemeente, die uitnodiging van God se droom oor ons, that is a dream that He gives freely because He is God. It is an invitation He gives to us as a community. Dis 'n uitnodiging aan ons om te sê, kom saam. Maar wat moes die Israeliete, of die Jode, of die Hebreëse nasie in Egipte doen? Toe hulle uitgegaan nou, wat moes hulle doen? Hulle moes hulle voete optel, hulle moes loop. Hulle is nie uitgedra daar nie, as jy met my. You see, the invitation of the dream is free, the journey is not. En die Here nooi ons, en ek glo dat die Here nooi ons as gemeente op sy droom. En ek dink sy droom vir ons is baie eenvoudig, tog baie mooi. It is in our name. Dis in ons naam. For those of you that don't know, our name is New Doxa. Dit beteken nuwe heerlikheid. It means new glory. That's what our name means. It doesn't mean old glory. It doesn't mean yesterday's glory. It means new glory. That's the invitation of our name. Nou die vraag wat ek vir wat, hoekom is 'n naam so belangrik? Ek het dit ding op what's in a name. Ek weet nie, is ons slide uit aan die gang. Kom hy, alright. What's in a name? Wie van julle weet wat julle naam beteken? Is iemand hier wat weet wat hulle name beteken? Some of us know. My name, Renier, comes from the word reiner. To reign, om te regeer. Well, snaaks ek nou die pastoor is van 'n gemeente. Maar dis my naam beteken. In the Bible, they put a lot of weight on what they named their sons and their daughters. Hulle het nie sommer net gesê, Jan, Piet, Willem, ons werk nie naam. That's what how their names had meaning. Daar was 'n rede vir die naam. Party name was uit smarte uit. Party het een Ikabod. Ja, 'n verskriklike naam. God se heerlikheid is weg. Sy naam, dit sal ek wees as ek met so 'n naam moet rondloop. But names had meaning, and I'm of the opinion, dis my oortuiging, dat hierdie gemeente jare terug toe hulle besluit het om van AGS Witbank Sentraal te verander na New Doxa toe, was daar 'n rede vir dit. Nou ek was nie daar nie, daar was dalk 'n paar van julle daar. I wasn't there. But the name of something is very significant. Dis baie belangrik en ek wil hê jy moet vandag saam met my gaan, want ek gaan vir jou die uitnodiging gee en ek gaan dit vir jou demonstreer. Maar elkeen van ons as gemeentelede het die keuse vandag, gaan ons ja sê vir die reis. Because let me tell you something, for those of us here that maybe are 70, 80 years and older, toe die kerk nog in 'n blikgebouetjie was daar in die onderdorp, daar was groot heerlikheid beleef. I've heard amazing stories of what happened there. And then it moved to the corner of Lucan and Beatty. It was a farm. Ek wil vir julle sê, daar was mooi goed wat daar gebeur het. Glory moments. En toe van daar af, toe skuif ons, toe ons in die winkel. Nou ek was net so jaar saam ons daar. Het was lekker. We experienced amazing things out of the presence of God. Ons het mooi goed beleef in sy heerlikheid, maar daai goed is nou agter ons. Die Here nooi ons na 'n nuwe heerlikheid.
Die Here nooi ons na 'n nuwe heerlikheid. Nou hier's nou 'n paar van julle wat met my sal saamstem en hier's 'n paar van julle wat met my sal verskil. There's some of you that might agree with me and there's some of you that might disagree with me and I'm going to tell you why. Afrikaans en Engels is eintlik baie arm tale. Okay, ek gaan net terugstaan, moet my nie asseblief nie gooi met iets nie. Ons is lief, we love our language, ons is lief vir ons taal. Dit is eintlik arm tale. Ons het baie woorde wat vir dubbelgoed gebruik word, but if you look at Hebrew and Greek, dis ryk taal. Jy het 4 verskillende woorde vir liefde, byvoorbeeld. Dis 'n ryk taal. Die woord niet, ons ken nie die woord niet, is niet. Die van julle wat al die voorreg gehad het om 'n nuwe kar te ry, Marley, waar is julle? Dis lekker, nee. Jy klim, hy het 'n ander reuk aan hom. You tell your kids, you don't eat anything, jy doen niks in hierdie kar nie. Jy trek eers jou skoen uit, die reuk moet so lank as moontlik hou. And if you want to extend the smell, stay soft in die agterste venster. Okay, en hy rubber sakkies. Verstaan, hy help hom. Maar net in die lavender nie, dan ruik dit soos 'n toilet. Moenie, dit is nie lekker. Ander ene. Summer Sunrise of Spring Express of daai is lekker. But niet is lekker. Die van julle wat Kersgeskenke gekry het, as jy hom so oopmaak en is die ding wat jy regtig wou gehad het. Jou hart klop, ek weet vir ons mans. Okay, dis 'n das en kouse, dis maar gewoonlik hier. Ja, head and shoulders and shower to shower, dis maar wat die mans kry. En soos ek ouer word, ek is altyd dankbaar vir dit, want daai stok hou my die hele jaar, so ek hoef nie te gaan koop nie. It's great. But there's something about things in the invitation of God. Daar's iets wat die Here ons voornooi vir my en jou. En dit is in ons naam, nuwe heerlikheid. But the Greek has a couple of descriptions when it comes to new. New glory that we find here of new doxa comes from the word neos, N-E-O-S. That's the root word. Nou, ons gaan nie 'n Griekse klas hê vandag nie. It's the word neos. Dit beteken brand spanking new. Iets wat jy nog nie gesien het nie, iets wat jy nog nie beleef het nie, something that hasn't come up in the heart of man, wat jy nog nie in jou gedagtes, daai skrifte, dis nuwe heerlikheid. Nou ek wil vir julle sê, ek het al mooi goed gesien by die Here. Maybe you've on a personal level have experienced something out of the heart of God. We are in the process of building an altar on our new ground. It's going to have a plaque on it about what happened on the 18th of October. And I don't want to harp too much on that. Maar ek het die 18de Oktober, het ek iets beleef by God, wat ek nog nooit in my lewe beleef het. En die van ons wat daar was, se name gaan daar opkom, jy kan hulle gaan vra. Dit is bietjie moeilik om te verduidelik. But my experience was, it was something new out of the heart of God. It was as if God himself stepped and stood among us. Here I am. I've never experienced anything like that in my life. Vian? Nico? Gerry? And I believe that God is inviting us to that. Ek glo dat op hierdie realiteit vir ons as 'n gemeente, God nooi my en jou uit na hierdie toe. En ek wil vir jou wys uit die skrif uit wat die Here van ons vra. As jy jou Bybel so het, gaan ek vir jou vra om oop te maak by Matteus 9 vers 17 of net Matteus 9. Open your Bibles at Matthew 19. Jy kan jou foon gebruik, jy kan jou tablet gebruik, jy kan alle goed gebruik. Ek gaan dit vir ons lees. Ek gaan vir ons lees uit die ou vertaling en in die New King James. En vandag glo ek, jy gaan nie uitstap met 'n openbaring wat die Here jou oornooi vir my en jou as 'n gemeente. Die oploop tot hierdie storie is, die Fariseërs is baie ongelukkig, omdat die disippels nie vas nie. Hulle is kwaad. Kom vas hulle nie. En nou aan begin Jesus hulle antwoord. En die hele realiteit, the whole reality with the Pharisee was, they were very focused on tradition. Vorm godsdiens. Die oordra van die ouer mense. Ek wil nie sê ou mense nie, want ons ou mense in hierdie kerk is awesome. Amen. En as jy by hulle plek, daar is altyd kos, so ek nooi jou. Hulle is awesome. Daar is altyd iets wat oorbly vir ons as ons honger is. But Jesus were engaging them about their own traditional mindset of what is. And then he starts saying this. Dan sê hy, kan nie ou klere en nuwe klere, jy moet nie dit doen nie. En dan sê hy, in vers 17 van Matteus 9, look what he says. 'n Mens gooi ook nie nuwe wyn
in ou leersakke of ou wynsakke nie. Anders bars die sakke en die wyn loop uit en die sakke vergaan. Maar 'n mens gooi nuwe wyn in nuwe sakke en albei bly behoue. I'm going to read you the English. I say you pour new wine in new wine skins. Now we have to differentiate. Ons het nou so klein bietjie Grieks gedoen. Hy gebruik twee woorde vir nie daar. Vir niet. So in the Greek it would read, you pour neos wine in kainos wineskins. Dis baie belangrik. You pour neos wine, wat's dit? Brand new, in kainos wineskins. Nou vra jy vir my klas, wat is kainos? Ons almal ken kainos. Kainos is die woord vir herskep, oorgedoen, remade, repurposed. I am a new creation, het jy al gehoor? Dis kainos. Die Here het my 'n overall kom gee, ek is nie dieselfde as wat ek gister was nie. Wie van julle kan dit sê? Ja! You pour neos wine in kainos wineskins. Want as jy nou net die stuk lees, dan kom dit oor in die Afrikaans of die Engels. Jy het ou wynsakke en jy het nuwe wynsakke. En as jy 'n ou wynsak is, sorry vir jou. Ek is nou maar 'n ou wynsak en dis nou hoe ek is. Ek gaan bars en alles gaan uitloop. Dis nie wat hy sê nie. Hy sê daar's iets wat jy en ek het hierdie vel saamgebring. Ek het hom, jammer vir die wat vegans is, ek vra om verskoning. Ek het hom persoonlik geskiet. Okay. Die plek waar kom ons skiet, die eienaar is ook hier. So as jy wil praat oor die jag, kom praat met my. Ek sal jou sy nommer gee. Nou dis hoe hulle het velle gevat en het aan mekaar vasgemaak. Skaapvelle, bokvelle, selfs beesvelle. Van hierdie wyn en watersakke kon 220 liter water hou. Of wyn. Nou, ek dink die mense op die Kaapse vlak sal sê, nou hou ons kerk. Nou hou ons kerk. Okay. But the reason is that's new wine, all right? So that's unfermented wine, because when it starts fermenting, en hy prit nou so bietjie, dan sit hy uit. En as die sak oud is, dan skeer hy. Is jy met my? So here's the invitation, what I believe God is giving to us as a church today. You pour neos wine in kainos wineskins. Remade, overhauled, repurposed. Dis wat die Here kom doen. Remade, renewed. Die een woord is fresh. 'n Vars wynsak. En hier kom die openbaring wat ek vir jou wil gee. Hoe repurpose jy 'n wynsak? How do you repurpose an old wineskin? Because our name says, I will give you something new. Nuwe heerlikheid gaan iets wees, Janie, wat ons nog nie gesien en beleef het nie. Die 18 Oktober, ek het al die teenwoordigheid van die Here ervaar, wat ek gevoel het die Here self staan by my, ek kan dit op een hand tel, maar daai hand was iets anders. En dit was nie net ek nie, daar was 14, 15 van ons daar. En ek glo, dat dis die begin van iets, maar iets moet met die wynsak gebeur. The glory is ready, but the wineskin needs to be remade and repurposed. Because it's not going to be ready for new glory because of the old glory. Nou hierso is dit, vir die van julle wat die Here nou al langer as 'n jaar dien. Hier is die mooiste deel van dit. Ek word dit al reg aan die begin gesê, maar dit sal die einde spoil, dan as ek soos daai mense wat in die flieks praat, verstaan. Moet nie die einde vertel nie. Hier is die mooi deel van dit. You repurpose a wineskin in two ways. Jy herskep hom, jy maak hom nuut op twee maniere. You soak it in water. Nou party van julle se hare sal nou reg op staan. O, die Here is hier. And you rub it with oil. Here, ek het so 'n bietjie hard geword, ek's besig om te mis. You soak it in water and you rub it with oil. Dis hoe jy hom nuut maak. Hy sê, want dan, as dit 'n kainos wynsak is, en die wyn word ingegooi, dan kan hy die kapasiteit vat, hy kan rek, en hy kan absorbeer wat God besig is om te doen. Die waarskuwing is, as jy nie dit gaan doen nie, as jy nie dit gaan toelaat nie, gaan jy nou net weer nog kan vat, wat God wil gee nie.
That's the invitation, because he says, if you stay in old wineskin, if it pours over you because it's coming, dis op pad, ek glo dit met my hele hart, it's on its way, it's in our name. Maar hy sê, if I pour it, and the wineskin is not ready, gaan jy stretch, en jy gaan kraak, en jy gaan verloor dit wat God vir jou wil gee. Dis eintlik 'n verskriklike waarskuwing in die Bybel. Hy sê, jy moet in water geweek word, en jy moet met olie gesmeer word. En dan die derde ding wat jy doen, is jy sit hom in die lig. Jy sit hom in die lig. Dat die olie kan intrek in die vel, en hom weer sag maak. Wie anders mooi, nee? That is the invitation. And that is a process. I'm going to read it for us. Ek wil dit vir jou lees. Dis iets wat my hart so stuur op hierdie stadium. Ek moet dit net vir jou gee. Jy sien in die Bybel, wanneer hy praat van gewas met water, dan gebruik hy altyd die woord as 'n voorbeeld. Altyd. Die woord is dit wat my kom was. Wat my kom skoon maak. I soak myself in the word of God. In the Jewish culture, it works like this. When they look at the Torah and the history of everything behind them, and the books of Moses, the scholars of Jewish theology, they say, most people see scripture as a well. Ons spring bo in, en ons lees die bo rond. Ons soek 'n mooi versie, inspireer my vir die dag. Daai, jammer vir die ouer mense, koringkorreltjies, onthou jy dit? Ons het ook van, dit is mooi, pragtig. Maar dan swem ons uit bo rond. To them it's, dive down deep. Start looking for him. Gaan diep af in sy teenwoordigheid. Let his word wash you. Lees al die koringkorreltjies op een slag, dan begin jy dit verstaan. Word gewas deur die woord van die Here. Kyk wat sê die Bybel in Efesiërs 5. Dis so mooi. Hy praat en begin hy oor huwelike praat. So jy kan 'n bietjie gaan lees, manne, vroue, kinders. Hy praat oor huwelike, hoe ons met mekaar moet wees, how we need to engage. And then he takes a moment and he takes the example of Jesus Christ, his word and the church. En hy vergelyk dit met die verhouding van 'n man en 'n vrou. So manne, huwelikstip. As jy voor jou vrou by die huis is, tap vir haar 'n lekker bad water. Dis punte. Valentine'sdag is 2 weke weg. Laat sy elke dag bubble bath kry. Dis reg, is goed. Maar kyk wat sê hy, maak hierdie vergelyking. He comes and he draw this in verse 25. Hy sê, kyk wat sê hy. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê. Dis baie belangrik, manne. Soos Christus ook die gemeente lief gehad het. En hy voorbeeld en homself daarvoor oorgegee het om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord. Nadat hy sy bruid, nadat hy die gemeente, nadat hy die kerk gereinig het deur die waterbad deur sy woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat dit heilig en sonder gebrek sou wees. Want dis die ou wynsak, hy's gebrekkig. Maar die woord kom was my. Look what the English says. Husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself for her, that he might sanctify and cleanse her with the washing of the water by the word, that he might present her to himself a glorious church, not having a spot or wrinkle or any such thing, but that she should be holy and without blemish. Vir my en jou om reg te wees vir dit wat God gaan doen, moet ons in die water van die woord geweek word. Nie net gelees word nie, geweek word. Hy sê, maar dis deel van die was, dis deel van die skoonmaak van sy woord, wat dit met my en jou kom doen. Jy kan 'n ander stuk in jy gaan lees, Hebreërs 10:22, praat van dieselfde gedeelte om deur die woord gewas te word. But God's new glory, that's the proclamation of our name, it's on its way. Glo dit met my hele hart. Nie dit gaan ons fisies skuif, letterlik in weke, maande van nou nie. Ek glo die gemeente gaan in die gees ook skuif. En ons gaan dinge beleef wat ons nog nooit gedink het ons beleef. Things that have not even come up in the heart of man. Because that is the proclamation of our name. En dis die uitnodiging wat die Here vandag vir jou gee. Gaan jy toelaat om gekainos te word, to be remade, restructured, to be overall, to be made fresh. Want
want as jy dit nie gaan doen nie, jy raak iets mis. Die tweede deel is olie. Ek lees vir ons, olie is altyd die teenwoordigheid en die salwing van die Heilige Gees. Ons is nog steeds 'n Pinksterkerk, hoor. Ons glo in die beweging en die werking van die Heilige Gees, wat ons voetstappe lei, gawes in ons losmaak tot bediening van die kerk. Glo jy dit? Salwing, olie is altyd 'n teken daarvan. Dis dalk 'n eksterne teken. Daar's nie magiese krag in olie nie. Dis nie hoe dit werk nie. Maar dis hierdie eksterne beweeg dat God se Gees is met my. En ek en jy moet week in God se teenwoordigheid. We need to live and move and be in His presence at all times. Kyk wat sê die Bybel oor Jesus in Lukas 4. Dit was sy, as jy 'n CV moes skryf oor Jesus, dan is dit hierdie vers, Lukas 4:18. That's the curriculum vitae of Jesus Christ. The Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, recovery of sight to the blind, and set liberty to those who are oppressed. Die Gees van die Here is op my en Hy het my gesalf met vars olie. Met vars olie. New Doxa. Ek nooi jou uit na 'n nuwe heerlikheid. Nie ek nie. Ek glo daar's 'n rede dat ons naam New Doxa is en niets anders nie. Neos. Maar ek en jy moet eers kainos. Sê hierdie is ek, Here. Kom herskep wat U moet herskep. Kom was weg wat U moet kom was. En ek het 'n botteltjie hierso, kom help my gou hierso, Rolof asseblief. Die was wat ek nou gaan doen is so was. Die was wat hy van praat is 'n ander was, hoor. Dis 'n bad. Ek wil dit nou nie oor my oor gooi nie, want die diens is nog lank. Maar hy sê, kom was my. Kom was my. As jy gaan lees in Johannes 13, dankie, ek wil net dat ek myself nou nie nat gooi. As jy gaan lees in Johannes 13, waar Jesus die disippels se voete was. There's a peculiar part that happens there. He wants to wash the disciples' feet. And then Peter says, no, asseblief moet my voete raak. En hy sê, nee, as ek jou nie was nie, het jy nie deel van my nie. Nou, Jesus is die woord wat vlees geword het, sê Johannes 1. As ek jou nie was nie, het jy nie deel van my nie. En Petrus sê, was alles. Hy sê, nee, ek het jou klaar gereinig, is net jou voete wat vuil is. Daar praat hy van sonde wat weggewas moet word. Soos dat ons loop deur die lewe, tel ons stof op. Dalk is jou realiteit van kainos, van verniet maak, is dat die Here moet jou sonde kom wegwas. Kyk, want die moderne kerk wil mos nie meer oor sonde praat nie, dis 'n foutjie en 'n misstap. Want ons wil nie. Sonde wat sonde is voor die oë van die Here is in 2022 nog steeds sonde. En ek probeer nie op jou tone trap nie, maar dis die realiteit. As dit verkeerd is in die oë van die Here, kan 'n staat 'n wet maak om dit reg te maak, dit maak dit nie reg nie. Eina, ja, amen. Here, was dit weg? Was dit weg? Want ek wil reg wees vir dit wat U wil gee. Was my in U woord. Salf my met vars olie. Here, kom salf my met vars olie, dat ek in die lig sal leef en reg sal wees vir dit wat U wil gee. Ek wil sê, die dringendheid in my hart is, Here, ek wil dit nie mis nie. Ek wil nie mis wat U wil doen in hierdie gemeente nie. Was my, waar U moet was, hoe U moet was, salf my waar, Here, asseblief. Ek wil nie op enige plek in my liggaam, in my lewe, in my menswees, 'n ou deel hê nie. Ek gee alles vir hom. Weet jy hoekom? Want as ek 90% van hierdie vel, hierdie wynsak, as ek 90% van hom gesalf het en geweek het in water, is daar 10% wat nie kan gaan vat wat hy gegee het. Is jy met my? Kerkie, uitnodiging is. Ons slagspreuk by ons personeel vir hierdie jaar is all in. Alles of niks. Dis ons slagspreuk, ons het goed gemaak, ons sit dit aan ons sleutelhouers. Ons is all in. Here, elke deel van my lewe was en salf, dat ek reg sal wees vir dit wat U wil doen. En dan wil ek vir jou sê, wanneer hy sy nuwe wyn kom gooi, dan is ons reg. Dan is ons reg. Roosaan sê my, kom help asseblief.
deel van die goed wat ons gaan doen hierdie jaar, en ons gaan nou in 'n tyd van bediening ingaan. Mense sal sien dis 4 stasies terwyl hulle regmaak. Ons fokus vir die jaar as gemeente is verbind. Ons het hierdie mooi goeders laat maak, al die personeel, linked. But I believe to be ready for what God is about to do, we have to start in the right place. And that is the individual relationship with God. Dis elke individu se verhouding met die Here. Nou hier is ons eerste stasie, dis ons eerste fokus vir die kwartaal, is daai stasie. Dis ons fokus van opwaarts. Was my in die woord, salf my met nuwe olie. Ons tweede stasie is verbind aan ons gesinne. Gesinne spat vandag uit mekaar uit in 'n rekordspoed. Ons derde een is hierdie ene. Jy is my disipel as julle mekaar liefhet. Daar's 2 stoele vir 'n rede. Die ou wat langs jou sit in hierdie geesgemeenskap. Ons moet aan mekaar verbind word. Ken jy meer as 6 mense in die kerk? By die naam? Wonder hoe baie doen. Dink baie min. Maar dis tyd dat die kerk wie die kerk is. Ons moet sywaarts weer ingehaak word by mekaar. Hier's mense in ons gemeente wat huil en bloei en ons weet dit nie eens nie. Ons moet ingehaak wees by mekaar. Ons laaste een is ons gemeenskap. Hier in Witbank. Witbank het ons nodig. Imalashleni needs a godly church. We're also a part of this community. Maar ons eerste fokus gaan dit wees. Here, was my in die woord. Salf my met vars olie. Dit gaan aan 'n dissipline dalk vat. Because the invitation, the dream is free, the journey is not. Die droom, die uitnodiging is verniet, die reis is nie. So voor ek jou gaan bedien, gaan ek jou vra om gou jou selfoon uit te haal. Dis min dat 'n predikant dit in 'n kerk sê. Terwyl jou phone at our 4 stations are, we are linked upwards with God our Father. We are linked with our families. We are linked with each other and we are linked with our community. Nou wil ek hê jy moet na jou wekker toe gaan. Het lyk so. Nou daar ergens by jou foon, myne is 'n Samsung. Dis daar 'n plus knoppie. Dan kan jy nog wekkers bysit. So jy gaan 3 wekkers stel. Dis die standaard. Nou jy kan dit op enige tyd stel. Die kerk se algemene wekkertyd is 6:15 die oggend, 12:15 net voor die middag, 6:15 die aand. As jy skof te werk, if you work shifts and you want to have it 4:45, 11:45, 4:45, that's on you. But set your alarm on these 3 ones. Set your alarm on 3 different settings. To go off, 6:45, 12:45, and 6:45. If you work shifts, get your own 6-hour gap, that's fine as well. Dan stel jy hom, and then you set it for every day. Dan stel jy hom vir elke dag. En wat ons gaan doen is, jy toe jy by die deur uitgekom het, het jy 'n gebedsboekie gekry. En ek gaan dit nou nog vir jou wys. Ek gaan vir jou wys hoe dit werk. En ons gaan as 'n kerk 3 keer 'n dag gefokus in God se teenwoordigheid saambind. Is jy met my? Wie sê ja vir dit? Okay. Ons gee al die tools vir jou. Remember, the invitation is free, the journey is not. And to experience something we haven't experienced yet, we have to be ready for that. Ons moet ons harte voorberei in God se teenwoordigheid. So 6:15 gaan jy 15 minute vat, en die van julle wat langer is ook reg.
12:15, by ons gaan alles stop. As jy hier aankom, 12:15 en die wekkers gaan af, gaan ons stop. Ons gaan eers in die teenwoordigheid van die Here bid. As daar ander tye is vir jou, is dit reg. Maar ek gaan jou vra, I want to ask you that you're going to commit, dat jy jouself sal commit om ten minste 2 van daai 3 tye te bid. Die outline is hier, ek gaan dit nou vir jou wys. Maar nou dat jy jou wekker gestel het, hier is my uitnodiging, my fisiese uitnodiging. Die musiek gaan 'n bietjie speel. Ons gaan 'n paar minute vir dit gee. As jy sê, Here, ja, ek as individu, ons gesin en ons as kerk, ons sê ja. We say yes to this. Wash me in your word. Anoint me afresh. Bring my in die lig. En ek jou vra om net hier voor te kom kniel. As 'n teken daarvan, Here, ek sê ja vir u nuwe heerlikheid. As jy nie wil nie, dis regtig oukei. Maar ek gaan net hier kom kniel. As jy wil staan, is dit ook reg. As jy wil buig, is reg. Jy kan net vir 'n oomblik sê, ja, Here, bid net hierdie gebed. Ek sê ja. Ek sê ja. Ek sê ja. Ek nooi jou, dankie Here.